Goeiedag. Ons gesels weer vandag saam en ek wil aansluit by verlede week se boodskap waar ek 'n bietjie gesels het oor hoe om in bos te wees en dit beteken hoe om 'n genuine persoon te wees. En ons het gelaas weer gesien dat God verwag van ons dat ons eerlike mense moet wees. Maar ek wil vandag aangaan daarmee met 'n tweede gedeelte en ek wil vandag gesels oor wat steek ek weg, want deesdae lyk dit so of ons mense het die lewe leef, maar nie eerlik is nie. En baie keer leef ons hierdie eerlike lewe, ek wil dit in aanhalingstekens sit, maar ons is oneerlik teenoor onsself, oneerlik teenoor mense en oneerlik teenoor God, het ons laas week ook daaroor gepraat. Maar dit het gevolge en laas week het ons gesien by Ananias en Safira dat hoe hulle 'n stuk grond gehad het. En hierdie stuk grond het hulle verkoop met die doel om die geld vir die gemeente te gee sodat dit versprei kon word onder die mense. Dis wat hulle daardie tyd gedoen het. Maar wat hierdie twee mense gedoen het, is hulle dit verkoop en die helfte weggesteek en net die helfte gegee met die bedoeling dat dit alles was. En ons leer uit die story uit Handelinge 5 uit dat Ananias het dood neergeval en sy vrou daar aangekom en dis wat ons laas week gelees het. En Petrus sê vir die mense wat jou man weggedra het, hulle is ook hier en sy het ook dood neergeval. Maar daar net daarna gebeur daar iets baie belangrik. En dit is waarna vir ons vandag gaan kyk. En dit is Handelinge 5 vers 11 wat sê en in groot vrees het oor die hele gemeente gekom en oor almal wat dit gehoor het. Nou die ander vertalings vertaal het so om te sê die mense het bang geword. Die mense wou nie by God, na God toe kom nie. Maar dit is nie wat dit hier sê nie. Vrees beteken hierso nie dat die mense bang was vir God nie. Dat hulle wou wegkruip van hom nie. Hierdie vrees was 'n vrees van respek. 'N Vrees van dat hulle besef het wie God is. En die gevolg daarvan, en jy kan die verse daarna lees, die gevolg daarvan het daar wonderwerke plaasgevind, het daar eenheid in die gemeente gekom. Hoekom? Nie omdat hulle bang was vir God nie, want dit sou nie eenheid in gebring het nie. Dit sou nie wonderwerke gebring het nie. Maar omdat hulle heilige respek vir God gehad het. En dit is iets wat ek optel wat nie meer vandag in die kerk is nie. En as ek praat van die kerk, praat ek van die breë kerk, alle gemeentes, alle denominasies wat ingesluit is. Is daar nie meer 'n respek, 'n vrees vir God nie. Dit gaan oor my, dit gaan oor my kerk, hoe wonderlik my kerk is, hoe dit lyk, hoe ek tentoongestel word, wat daar binne gebeur, maak nie saak of God daar is of nie, solank ek okay lyk en is en daar mense is, het ons die vrees, die heilige respek vir God. Verloor jy nie, ek bedoel nie, om 'n stel reëls daar te hê wat deur mense opgestel is nie. Nee. Ek bedoel, doen ons, leef ons, dit wat God, deur sy woord, van ons verwag. Maar, dis verstommend, hoeveel mense, vandag, selfs mense in die kerk, mense, sogenaamde groot christene, in die kerk geheime lewens leef. Geheime sondes doen, waarvan hulle dink niemand weet nie, en dit kan wegsteek. Maar dit maak van my en jou swakkelinge. Dit maak ons getuienisse swak. Nie omdat ander mense dit nie kan sien nie, maar omdat God dit sien. Omdat God dan ons nie kan ten volle gebruik nie, omdat ons hierdie sondes wegsteek, beteken dit dat
ons sonde sondes is? Nee. Beteken dat wanneer ek en jy sonde doen, selfs in die geheim, ons eerlik moet wees daaroor en dit na God toe vat en daarmee deel, sodat ons ontslae kan raak van alle goed wat ons kan teenhou om vooruit te gaan en te gaan werk en te leef vir God. Jy sien wat ons is geleer om twee stelle reëls te leef. En ek praat nou spesifiek van mense wat sê hulle is Christene. Twee stelle reëls, een vir die kerk. Jy weet wanneer ek by die kerk kom en sê ek hierdie persoon en ek groet almal, ek is mooi, ek is vriendelik. Maar by die huis is ek hierdie hele ander persoon. Ek leef, ek doen heel anders. En dan wanneer mense met my te doen het, dan wonder hulle, wie is hy? As hy so by die kerk is, of so tussen Christene is, maar daar waar dit eintlik moet saak maak, leef hy hele ander lewe, praat hy hele ander soort taal. En dit maak God sy hart baie seer. Het maak sy boodskap, sy getuienis wat hy deur ons wil dra, krachteloos. En het juist vir my en vir jou geroep, om hierdie krachtige getuienis die ons lewens, mense aan te raak, die nie te leef met twee stelle reëls nie, maar mens te wees met foute, maar genuine mens te wees wat leef, sodat God die ons kan werk. Maar, wanneer ek en jy mense is wat goed wegsteek, jy weet, jy is in hierdie epidemie, is een ding wat nie vir my baie lekker werk is, die maskers dra. Ek haat het om met masker uit te gaan, en in die winkel in te gaan, het voel vir my of ek wil versmoor. En wanneer ek na mense luister, kan ek nie hulle hoor nie, want ek is doof in die een oor, want ek moet so half lippe lees, kan ek hulle nie verstaan nie. Is dit die taak, hoekom ons nie mekaar verstaan nie? Hoekom ons mekaar nie kan reg lees nie? Omdat ons daar maskers daar in die lewe, geestelike maskers, maskers wat ons gesigte toemaak om vir ander te wys wie ons werklik is, en dan word ons misgelees. Maar hier is die nuus. Die Gees van God is 'n masker verwyderaar. Hy kom haal, hy wil hierdie maskers in ons lewens kom afhaal, sodat ons hierdie genuine mense kan wees, sodat minder mense in ons gesigte kyk, hulle ons kan lees en hulle ons kan hoor wat ons praat. Die Heilige Gees wil aan ons timmer om al hierdie skynheiligheid in ons lewens te verwyder in ons binnestes uit. Sodat ons hierdie genuine mense kan wees. Sodat wanneer mense met ons te doen het, ek het vandag 'n meisiekie mee gesels. En dit was so random terwyl ek gaan surf het en die meisie het daar gestaan. 'N werker daar so. En sy gesels met my en vir my, yes, ek sien jy het lekker gesurf en goed. En so in die gesprek toe, praat sy en sy sê, maar sy is ook 'n surfer. Maar sy is ook betrokke by 'n geestelike surf groep daar in die strand. En dadelik wat my optel, die werk wat sy daar doen is nie van die wonderlikste nie. Maar wat my daar optel, is wat uit daar gestraal het, is die vrede, die liefde van Christus. Sy hoef niks gesê het nie. Ek het dit dadelik opgetel. En is dit nie veronderstel hoe ons moet wees nie? Maak die saak nie, want ek dink nie die werk wat sy al doen nie, ek wil dit nie noem nie, hier op die lig nie, is nie een van die wonderlikse werke nie. Maar sy was tevrede, want sy was by Jesus.
en het het uit haar gestaal. Sy het nie nodig gehad om te om 'n masker op te gesit het of te pretend om iemand anders te wees. Sy is wie sy is en sy doen wat sy doen. Want Christus is in haar lewe en sy is tevrede. Ons moet op 'n plek kom waar ons moet besef dat dit teen God se grein is om met so, geheime sondes in ons lewens te leef. Net soos Ananias en sy vrou Safira, kan hierdie geheime sondes nes maak in ons lewens en dit moet nie. Daarom het ons God se insig in ons lewens, daai openbaring in ons lewens nodig om alles wat vuil is, alles wat nie van God af is nie, uit te lig, na die lig toe te bring, sodat ons daarmee kan deel en kan klaarmaak daarmee, sodat ons verlig kan wees. Ek wil jou uitnooi om mens te wees wat nie iemand wees wat iets wegsteekie. Sodat wanneer jy in God se teenwoordigheid kom, soos Adam en Eva moes weggekruip nie. Maar dat jy verlig sal wees, deursigtig sal wees. Sodat wanneer God na jou kan kyk, hy tevrede is. En natuurlik het kos werk, maar laat toe dat God deur sy bloed wat vir my vir jou gestort is, Jesus Christus wat sy bloed vir my vir jou gestort, ons reinig en die heiligingsmakingsproses deur die Gees in ons lewens kan plaasvind. Ek nooi jou om so 'n lewe te leef. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek en elkeen wat luister voor hierdie uitdaging kom om werklik waar ons lewens so in te rig dat ons nie iets wegsteek nie, maar dat alles wat vuil en onrein is na die lig toe sal gebring word, sodat ons werklik waar mense, verligte mense wat deur ligtig is met God se lig sal leef en nie soos geheime agente sal leef nie. Bid ek dat die Heilige Gees ons siele sal deurgrond en alles na die lig toe sal bring. Help ons, en wanneer ons ontdek wat verkeerd is, wat vuil is, help ons om daarmee te deel en ontslae te raak daarvan. En ek sê vir baie dankie in Jesus naam. Amen.